Voorzitter, familie van ons het 'n verskriklike lelike baba gekry. My ma sê toe, toe maar ten minste kan ons hom mooi aantrek. As hy dom was, kon ons niks daaraan kon doen nie. Dit het my brein vir 'n oomblik gebreek. Gaan dit oor wat in jou kop is, of gaan dit meer hoe jy self aan die wêreld voorhou? Dames en here, my naam is Merton Jacobs en saam met my is Emma Roux. Dames en here, Emma Lombard. Goeiedag en ja, Timor. Ons weet dat die Emma en Emma ding kan nogal verwarrend wees. Maar Emma was 10 jaar terug duidelik 'n moore naam en laaste maar beslis nie die minste nie, my goeie vriend Ewan. Hoeze. Vandag gaan ek aan u voorhou dat jy nie die slimste kind in die klas hoef te wees nie. Lyk net of jy is. 'N aanhaling wat ons eerste argument die beste opsom is, deur Confucius, die man wat 'n vraag vra, lyk dom vir 'n oomblik. Die ou wat nie vra nie, bly vir altyd dom. En Mallory, die vloer is jou nou. Dankie, Merton. Dames en here, om intelligent te lyk is net so belangrik as om intelligent te wees. Om my argument te ondersteun, het ek 'n paar grondige redes. Eerstens moet ons onthou dat jy nooit 'n tweede kans kry om 'n eerste indruk te maak nie. En of ons dit nou wil weet of nie, daardie eerste indrukke is op die baadjie takseer indrukke. Bedoel jy nou soos iemand wat valies aan het? Dan dink jy dadelik, mooi so, dis 'n boer. Ja, of as iemand krokstra, dink jy hulle is kommen? Nee, sis. Ons huis dra almal kroks. Wat sê dit dan van ons? Is dit nou 'n strikvraag? Die punt is, wat jy sien bepaal jy die persoon gaan opsom. In my ma se boek Fashion by Style, Grand Girlfriend, uitgewers, waarskynlik die modeontwerper Mary Grant Stevenson, dat mense binne die eerste 7 sekondes nadat hulle ontmoet het, 'n oordeel vel. Hierdie oordeele word sterk beïnvloed deur fisiese voorkoms insluitende kleredrag. Dit bring my nou aan my tweede punt. As jy slimste kind, mag jy ook weer die prys vir die slimste kind wen. Nee, dames en here, ek praat nie deur my nek nie, van maar vir enige groot mens wat hy moes gaan vir 'n werksonderhoud. Eerste indrukke kan werksonderhoude, promosie en algehele loopbaan suksese grootliks beïnvloed. Ek weet presies waarvan jy praat. Ons buurman is 'n bedryfsielkundige. As daar om die braaivleisvuur gekuier word, dan begin hy altyd om gevraagde wenke gee. Dan sê hy elke keer vir my: "Boetie, as jy groot is, dan moet jy onthou, trek aan vir die werk wat jy wil hê, nie die werk wat jy het nie. Die klere maak die man, die vere maak die voël." En 6 Desember 2021 by die AP-artikel maak 'n goeie eerste indruk, sê die sielkundige dokter Johanna Wardes. As iemand regtig erg wil beïndruk, moet jy voor die tyd presies uitvind waarvan hulle hou. So kan ons hulle idee oor ons doelbewus manipuleer. Maar dis ons voorkeur wat jy nie is. Nee, dis slim. En dis presies my laaste punt. As jy slim aantrek, lyk jy slim. As jy die slimste kind en die wiskundejuffrou se klas wil wees, met jou netjies se baadjie vol baadjies dra en as jy 'n bril het, sit dit op. As jy egter die slimste een in die rugby meneer wat al ook gees se klas wil wees, dan moet jou hare die mekaar wees. En jy moet al sweet ruik. En jy moet altyd 'n rugbybal saam met jou dra. Dit, dames en here, is wat ons bedoel met slim aantrek. My maggies, sit daar is daar 'n hoop vir my ook. Dankie Emma Leroux. Emma Lombard is volgende aan die beurt. Sy gaan 'n belangrike sleutel tot 'n slim sukses met ons deel. Dames en here maats, ek stem verseker saam dat kleredrag belangrik is. Maar soos belangriker as die voorkoms is die beeld wat jy uitstraal. Dis een van twee. Of jy lyk verskrik, verward en skaam, of jy straal selfvertroue uit. Die goeie nuus is, al voel ons soms of die aarde ons eerder moet insluk, kan ons nog steeds selfvertroue uitstraal. Moenie soos 'n wiskundeboek lyk nie. Jy mag dalk vol probleme wees, maar jy hoef nie die wêreld aan te skrik nie. Hier, moet jy net maak soos die Engelse sê. You fake it till you make it. Hoekom? Want voor jy nog sê hallo, het jou lyf al lank al
17 stories oor jou vertel. Op die Geeste Gesondheidsblad, verbalmind.com, 28 September 2021, in 'n artikel oor liggaamstaal, skryf die liggaamstaalkenner Kendra Cherry dat 65% van alle kommunikasie nie verbaal is. Daarom moet jy, as jy voel soos Janie Jammergas, eenvoudig almal fluis. Staan regop, kyk almal in die oë en lyk net of jy alles weet. In die 23 Augustus 2022 solidariteit artikel Tim en Sal vertrouwe, stel die liggaamstaalkenner Tony Robbins voor dat jy moet oefen om regop te staan. Trek jy skouers terug, haal diep asem en geef vinnige, doelgerigte triasie stap. Met so'n houding voel jy slimmer en baie lyf gaan, volg jou brein. Nou, het al almal wat wil slim lyk, bietjie huiswerk om te doen. Nie waar nie. Oefen daai selfvertroue. Laat ek seker nou mooi reg op staan. Dankie, Emma. Ewan gaan nou met selfvertroue voorhou dat die meeste van die tyd jou eie bek is wat jou verraad. Dankie, Merton. My argument is eintlik baie eenvoudig. As jy wil slim lyk, moenie jou geleentheid mis met mond hou nie. Zip it. Bly stil. Hou jou opinie vir jouself. Ten minste, is dit net jy wat die waarheid oor jouself gaan weet. Vir my ook. Woorde soos jy weet, wat sy naam, nee my liewe vriende, praat duidelik met selfvertrou, my redenaarsafrigter, Paulie van Niekerk, sê altyd dat ek moet fokus op dit wat ek besig is om te sê, ek moet nie verloor raak in my eie gedagtes nie. Maar dis mos nou ekstra moeilik vir 'n kind wat bijvoorbeeld aandag afleibaar is, jy vang in hoek van oog het ietsie, en daar jaag jou gedagtes, soos 'n trein van die spoor af. Precies! My pa het vir my ma die boek Talk Less sy moer gekoop. Connie Deacon, kommunikasiespesialis, verduidelik dat die selfsekerde en geartikuleerde taalgebruik kan die persepsie van intelligentie skep. Selfs al het die spreker nie 'n diepgaande begrip van die onderwerp nie, dit word beaam dat 'n sterk en selfsekerde praatstyl kan die spreker kundig en geloofwaardig laat voorkom. Die gebruik van tegniese taal en komplekse woordeskat kan ook die illusie van intelligentie gee. Selfs al verstaan die spreker self nie 'n woord van wat hy so pas kwyt geraak het nie. Goeie voet nie! En daar het ons het mense, dit gaan nou alles oor een skep van een persepsie van intelligentie. Trek slim aan, straal selfvertrou uit en kies eenvoudig jou woorde slim. Dames en heren, jy hoef nie die slimste kind in die klas te wees nie. Lyk net of jy is!